Ons het haar letterlik met die broek op die knie betrap, sal Magda Louw jou vertel. Maar haar besoek aan die ginekoloog het van haar so 'n groot ster gemaak dat sy vandag kan spog met haar eie oorspronklike TV-reeks. Ek is Magda Louw en julle kyk na 'n dag in die lewe. Ekskuus my kind, sê net gou-gou vir my, moet ek begin met Magda Louw of moet ek net die naam van die program noem? Ante kan begin met Magda Louw. Okay. Magda Louw is die breinkind van actrice Desiree Gardner, wat het vir jare net as 'n theaterproduksie aangebied het. Maar met kykNET se storiefilms het Magda Louw haar regmatige plek op die kassie ingeneem. Baie lekker om jou te gesels. Ek dink die laaste keer wat ek en jy gesit en gesels het, het ons gesels oor Magda Louw, die fliek. Dis reg. En nou is hier 'n reeks. Ja. Ek kan dit amper nie glo nie. Hoe voel jy daaroor? Hoorie, ek kan dit ook nie glo nie. Dit is een van daai dinge wat so of ek kan amper sê organies gebeur het. Dit was 'n storiefilm en ons het dit verskriklik geniet om te skiet. En dit was net, jy weet, was lekker en so aan. Ons het altyd gelag en gesê, "Ooh, jy weet, Magda Louw gaan 'n reeks word." Net gejoke. En ja, dit was weer hoor toe word daar gesê daar's 'n moontlikheid vir 'n reeks en toe word die moontlikheid 'n realiteit en hier sit ons nou op Magda se bank. Wat 'n lekker bank. Wat 'n lekker bank. Waar kom die idee van Magda Louw vandaan? Ek was op skool en ek het 'n teks geskryf vir 'n optrede of 'n ding. En dit was 'n vinnige teksie, net so of Magda gaan, jy weet, dokter toe. En dit was 'n eenvrou stuk. Ek het eintlik vir die woordfees opgetree. So dit kom eintlik uit 'n kind se brein. En ek het nog altyd 'n fascinasie met mense in hulle middeljare. So ek hou mense dop. Jy weet, mense wat agterkom, hulle kom nader aan die ek mis die einde van hulle lewe, nie maar in die herfstjare. Ja. En die feit dat jy niks daaraan kan doen nie. Jy weet, so jy verloor so of jy het so 'n bietjie van jou jeug oor, maar jy stap ook nader aan die einde. So is daai moeilike tydperk waarin jy jouself bevind en dit fascineer my al vanaf ek 'n kind is. Is daar 'n Magda Louw in jou lewe? Absoluut. Of is dit gebaseer op iemand? Ek dink dit is totaal al gebaseer op iemand nie, maar my ma is ongelooflik snaaks. Ek sit en luister na gesprekke wat sy het met my dad of gesprekke wat sy het met haar vriendinne en dan sal ek daai goedjies gevat het en iewers gestoor het en dan so of tong in die kies maar ook knop in die keel. Want dit is snaaks, maar dis ook tragies. Om in die middeljarige Magda en Erard te verander, is nie net 'n manier van praat of speel nie. Die twee karakters is ure in wording in die gemeerkunstenaar se stoel. Om hierdie twee akteurs te verouder is beslis om hulle vel geloofwaardig oud te laat lyk, want hulle velle is so ongelooflik mooi en jonk, so ons moet 'n hele paar latex laag opsit om hulle verouder te laat lyk en ook 'n groot stres is dat die grimering heeldag hou, want as daar een stukkie lig of fout gaan, dan moet ons alles oordoen van voor af. Nou kyk, jy is aktrise, jy ken van grimering, maar hierdie grimering is nou per van 'n ander kleur. Hoe ervaar jy dit? Is dit gemaklik? Is dit ongemaklik? Ek kan net vir julle sê sy's klaar soos Magda Louw. Sy het klaar ouer grimering ook aan. Hoe? Dit is soos sy eintlik lyk. Ai, pa. die grimering is, ja, dis definitief 'n perd van 'n ander kleur, maar ek dis ongelooflik om dit te sien gebeur. Jy weet, dit is latex, hulle druk mense vel by mekaar en so aan, maar dit dra definitief by tot die karakter. Dit help, want as jy jouself so in die spieël sien, obviously doen jy nou jou karakterisering en so aan ook, maar dit help verseker. Die pruik, jy weet, die vlekkies, die lewervlekkies, dit help verseker, ja. Voor ons 'n bietjie oor jou karakter gesels, die hare. Ek het jou op televisie gesien die ander dag en soos "Sjoe, Hannes, iets lyk anders." Daar's nou so klomp mense wat reageer en ek het met Kwela het ek in die episode gesê ek het dit gedoen vir 'n rede. Nou die rede is Magda Louw en ek kan ook sommer net vir jou verduidelik. Ek het regtig baie mooi terugvoer gekry. Hier en daar is daar iemand gesê ek lyk lelik. Nou ek steem nou nie aan hulle nie, maar in elk geval ek so jy kan sien hier aan die kante is dit mos nou heeltemal afgeskeer. En hulle sit rubber latex op ons gesigte. En toe sukkel hulle met die goed op die hare, toe sê ek hulle maar sny af. En die grys is natuurlik vir die ou oom Erard. Gaan vir my Irene uit die kabiool. Wat? Irene. Ag, my Irene, Irene in die kabiool, my skat asseblief. Hy's sy diep 70, sy's taamlik ouer as tannie Magda. Oom Erard praat nie baie nie, maar as hy 'n ding sê dan luister hulle nogal. En om Erard gaan ook deur moeilike tye, bietjie later in die reeks. Hy is so half soos 'n asempie wat hy's regtig soos ou Gili. Ek weet nie wie speel die grootste rol, ek of ou Gili die hond nie, maar om Erard is net heeltyd daar. En hy's lief vir tannie Magda, maar hy vat haar op vas.
Maar ek gaan jok as ek sê dis vir my maklik, dit is moeilik. Want als verander, natuurlik lyk 'n mens ook anderste, maar dit is daai ding van stadiger en opstaan en ek het 'n moerse maag ook wat hulle vir my aansit. So ja, als in die naam van kuns. Gershwin Mias, wat naam gemaak het in films soos Ellen Pakkies en Noem my Skolly, hervat sy rol as Sean, die jongman wat Magda oral moet volg. Hoekom denk jy is dit so dat mense net so aanklank gevind het by hierdie story? Ek dink dis die mockumentary style of shooting, dit is nie conventional. Jy speel 'n scene, dan is die scene soos 2 blaaie lank, maar dan doen jylle one take en dan is Johan, die director, soos goed, can we move on? En dan is jy as acteur, jy is gewoon aan die proces, dat het so makkelijk is vir jou nie. Maar juist omdat Magda kind of a documentary is, we go with naturalism en so, alles is natuurlijk. Daar is een fijn lijn tussen, act ek nou of is ek maar nou net Gershwin. So ek denk, dit maak dat die kykers aanklank sal vind, juist omdat hulle kan gaan, oh, maar ek is so, oh, maar ek sal so gereageer het, oh, dit gebeur in my huis, of dit gebeur in my straat of by my kerk. En ons lig alles dit op, of ons bring dit op in die episodes. Jy het die regie vir die storiefilm ook behartig, maar nou praat ons van 'n 13 episode reeks. Hoe pak jy dit aan? Die stijl is maar so of een mockumentary, so dit gaan oor Sean wat die ou kappel Magda en Erhard volg. So die storiefilm was net Sean met 'n kamera, en dan in die einde van episode 2 kry hy 'n deal by die kanaal, so nou het hy so of 'n budget. So die reeks is dit, daar is meer kameras in die huis. So, dis nie meer net een kamera nie, dat is nou so of 'n paar kameras wat hulle volg. So dit verander die stijl so bietjie van die storiefilm. En dit is gesê so 'n mockumentary en hulle speel in die kamera in. En hulle is bewus van die crew wat hulle afneem. Ja. Oh, het jy die wasbak uitgelek nadat ek die drank daarin afgespoel het? Hoekom was jy ook seker so drank nie? Nee. Wat maak die reeks anders? Eerste plek het is 13 episodes en Magda is die sentrale groot karakter wat ek dink Des wonderlik doen. En ek speel haar ou man en dan kom die kinders ook in. Benny Fourie speel die seun met die naam Baltus en Tuin Skutte speel die dogter Gertrude wat pa se oogappel is. Dan is daar bure wat inkom, so dit maak het taamlik anders. En groot ding dink ek, veral met komedie, ek bedoel dis 'n timing ding wat moet reg gaan. En regland. Hy moet regland en as dit net 2 mense is wat dit doen, dan is dit effens maklik dink ek, maar nou kom daar 'n klomp ander karakters ook by. Ek het al gesien, jy weet, die dinge wat viral gaan en die dinge waarvoor ons lag, is die goeders wat ons verstaan. Jy weet, dis daai ding wat jy sien en jy sê, o, ek moet dit vir hierdie een of daai een stuur, want is presies hy, of is presies sy. Komedie is 'n moeilike ding, want ek sal dalk lag as jy op 'n piesangskil gly en jy gaan nie daarvoor lag nie, weet, so dit is 'n moeilike ding om daai ding te vind. En ek dink dit is daai weer eens, dis daai goue draaitjie hoop ek dink, ek glo ek, as ons lag vir iets wat ons ken, as ons lag jy weet, vir onsself en lag vir die dinge waarmee ons kan vereenselwe. Magda Louw is vanaf Januarie 2023 op jou televisieskerm. En ons moet gou daai fotootjie skies, ons gaan daai fotootjie neem wat jy beloof het. Ek is net vinnig in die middel van iets. Ja, my middel ook. Ons moet dit maar nie miskiet hierdie ene, nee, nie middel. Hy gaan weggaan. En jy mag vir ons agter my skerm. Oh, die man hou aan knaag vir 'n foto. Pa, kom, ons gaan 'n foto neem saam met die mooi man van die show. Oh, jene. Neem ek. Hoogste bome kry die meeste.